goeiedag julle, dit is Koffie met die Koning en gaan kry vir jou 'n heerlike koppie koffie en gaan sit op daai bank waar die Here so lekker met jou kuier en gesels. En my tema vir vanoggend is verbly jou in die Here. Ek herhaal, verbly jou. Nou julle, dit is my amazing hoe die Here letterlik 2 keer vir jou sê, verbly jou in die Here. Dan sê hy, ek herhaal, verbly jou. En dan as jy na die teksvers gaan kyk, is in Filippense sê hy, verbly jou in die Here, ek herhaal, verbly jou. En dan sê hy vir jou, be anxious oor niks. Wees angstig oor niks in jou lewe nie. Al is daar 'n siekbed, al is daar oorlog om jou, al is die ergste storm besig om te woed in jou, sê die Here vir jou in sy woord, sê hy, wees angstig oor niks nie. So eerstens sê hy vir jou, verbly jou in die Here. En dan sê hy, ek herhaal, verbly jou. En dan kom hy en dan sê hy vir jou, dan wil ek vir jou sê, wees angstig oor niks nie. Oor niks wees jy angstig nie. En dan gee hy vir jou derde stap en hy sê vir jou, maar, so die oomblik wanneer daar 'n maar inkom, dan gee hy vir jou opdrag. En in daai maar, sê hy vir jou, maar bring jou sorge na my, bring jou bekommernis na my, kom laai dit op my rug. Hy sê, kom gooi dit op my. Hy sê, en dan begin jy dankie sê vir daai goed wat jy op die Here kom afgooi het, asof dit reeds gebeur het, asof daar reeds deurbraak is, asof jy klaar 'n antwoord gekry het op jou gebed, asof dit klaar vir jou gebeur het. Hy sê, en dan raak jy dankbaar en jy begin dankie sê. Hy sê, en dan vierde, sal die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, oor jou sinne die wag hou. Nou julle, dit is eintlik awesome om te besef dat in Suid-Afrika, waar ons in moeilike tye is, waar ons om ons somtyds soveel duister sien, waar ons om ons somtyds gedink, Here, gaan hierdie goed ooit regkom weer, gee hy vir ons 'n beautiful skrif, in Filippense 4 vers 4, hy sê, verbly jou in my. Hy sê, en wees angstig oor niks nie, maar bring vir my jou sorge. Hy sê, en raak dankbaar oor jou probleem, en dan sal die vrede van God jou verstand, hy sal oor jou verstand wag hou. Dit is amper soos 'n wag wat oor jou verstand gaan kom en wat wag hou. Hy sê, en dan bedink jy alles wat lieflik, alles wat loflik, alles wat aanneemlik vir jou koning is. En dan sê hy vir ons, hy sê, bring my jou sorge. Hy wil hê ons moet elke bietjie las, elke bietjie sorge op hom gooi. Dit staan vir my so uit in die Bybel, hoe die Here vir ons heeltyd bewus maak van, moenie worry nie. En waar die wêreld weer vir ons verskriklik las probeer gee van statistieke sê, jy's een van die statistieke, maar waar God sê, as jy my kind is, en jy bely my naam, en jy het my naam om te gebruik, my naam is die naam bo alle name. So ek wil regtig vandag vir jou aanmoedig, ek wil vir jou sê, gaan klim in die woord van die Here, en begin die woord van die Here kwoteer oor jou lewe, begin werklik waar elke negatiewe gedagte, elke negatiewe emosie vat en begin dit replace met God se woord. Begin regtig waar God se beloftes vat en maak dit jou eie. Die woord van die Here sê, wat jy sê, is wat jy gaan kry. Hy sê, soos 'n man in sy hart voel, as a man think in his heart, so shall it be. Dis nie hoe ander mense jou sien nie, dis nie wat ander mense van jou dink nie, maar dit is wat God van jou sê. God se woord sê, dat jy is sy kind. Jy is sy mede-erfgenaam. Jy is ekoop met die volheid van Efesiërs 1, waar hy vir jou sê, as ek nie my seun gespaar het nie, hoeveel te meer sal ek nie vir jou die volheid van God se alles gee nie. God wil vandag vir jou kom sê, wees besorg en bekommerd oor niks nie, maar gee elke stukkie bekommernis oor aan God, en dan sê hy, dan sal die vrede oor jou kom, en hy gaan jou ergste situasie, jou ergste storm, gaan hy vir jou in die grootste blessing draai. En dan wil ek werklik waar net hierdie deel ook inbring. No curse without a cause will prosper. Die Here sê, geen wapen wat teen jou gerig word, sal prosper nie. Maar wanneer daai
wapen kan prosper, is wanneer jy dit glo, wanneer jy dit bedink, wanneer jy dit vir jouself vat, wanneer jy daaroor worry, wanneer jy daaroor broei, maar die Here sê, kom na my toe, jy wat honger is, jy wat oorlaai is, jy wat nie meer kan nie, kom gooi dit op my skouers, en ek sal vir jou vrede gee, wat jou verstand nie kan aanvaar nie. Vader, in die naam van Jesus wil ek vandag bid vir elkeen wat hierdie audio luister, elkeen wat hierdie video kyk. Here, ek wil bid, laat daar 'n bonatuurlike vrede oor ons sal kom. Here, dankie dat ons al ons bekommernisse, al ons anxiety, al ons worries op U kan gooi en dat U werklik waar vir ons sorg. Dat U werklik waar vir ons sal wys dat U woord is die waarheid. U woord is die weg. En U sê, ken my in al jou weë en ek sal jou baie gelyk maak. Ek bid vir elke een, Here, dat hulle revelations sal kry, dat hulle nie meer hoef te worry. In Jesus naam. Mag julle 'n wonderlike week en 'n wonderlike dag hê in die teenwoordigheid van die Here. En mag dit met jou goed gaan en mag jy werklik weet dat die woord van die Here is joune en jy moet dit vat en dit joune maak. Let the righteousness of God